toen jij die boek samengesteld hebt, wie was jullie tekengebruikers geweest? Wie is die aardwurms waarvan jij praat in die voorwoord? In de eerste plek eerst huistaalleerders, maar dan ook eerst additionele taalleerders. Ons kan misschien later een beetje uitbrei wat is speciaal vir in die boek. Maar dan ook omdat ek dink die is allerhande interessanthede oor Afrikaans, nuttige gebruikswoorde, uitdrukkings enzovoorts, dat ek hoop dat mense wat die boek net vir algemene gebruik wil bekom, jy weet dat hulle dit nuttig en interessant sal vind. So, noem het maar Jan en Alleman. Dit is allerminste skoolhandboek. Ek bedoel, hy is lekker vir skole, maar ek as volwasse, nie skoolpersoon, vind dit 'n fascinerende en fantastiese bron. Vir Afrikaans is daar al baie bronne, daar kan natuurlik nooit genoeg bronne wees nie, maar daar is al baie bronne beskikbaar. En dan is daar nog aan die skoolse kant, is daar die curriculum en die voorskrifte van die departement van onderwijs se kant af. Hoe skakel hierdie boek met al hierdie verskillende ander bronne? Kyk, mense kan eintlik nie 'n skool, 'n boek wat vir skool gebruik ook bedoel word, saamstel sonder om nie die amptelike dokumente van die departement van basiese onderwys stemmingste, jy weet, in gedagte te hou nie. So dis baie sterk gebaseer op die sogenaamde KBV, die curriculum en assesseringsbeleidsverklaringsdokumente. Ek het dit ontleed en vergelyk, jy weet, wat kom by al die groepe voor wat Afrikaans op skool as 'n vak neem, gesorg dat daar iets vir alles is, vir almal is. So dit bring so 'n bietjie aspekte van gewone verklarende woordeboek, tweetalige woordeboek, en dan ook die AWS by mekaar. Vir die afgelope klomp jare was daar eintlik in die onderwys 'n wegbeweeg van lyste en lyste en lyste af. Nou, as jy die boek oopslaan, as jy sommer net hier oopslaan, dan is dit lyste en lyste en lyste. Hoe pas dit in by 'n nuwerwetse onderwysbenadering? Ja. Kyk, ek moet bieg. Jy weet, vir jare lank het ek gesê, wees versigtig om lyste buite konteks te laat leer. Bloot net die volgende 10 idiome gee om vanmôre die kop uit te leer. Maar ek het ook besef, jy, dat veral eerste additionele taalleerders, hulle het baie dikwels net nie die woordeskat om uitdrukking te gee aan baie komplekse idees wat hulle kan hê as huistaalsprekers nie. So ek dink daar is wel 'n behoefte daaraan om tog woordeskat te verryk. En jy sal sien die lyste het baie maal met woordeskat te doen. Dit is eie name, persoonsname, interessante woorde, een woord vir baie woorde, jy weet. Ook uitdrukkings, idiome. So ek dink dat die bedoeling is nie eintlik dat mense dinge bloot sonder konteks moet leer nie, maar dat dit wel tog in kommunikatiewe situasies kan gaan gebruik. En dis ook een van die waardevolste gedeeltes vir my van die boek, is juist hierdie klomp lyste by mekaar. Want skielik sien jy 'n klomp uitsonderings by mekaar, sê nou maar trappe van vergelyking, en op ander plekke is dit weer heerlike vasvraag materiaal. Ons het 'n program op die spel op Kyknet, en dit was die primêre bron gewees waaruit ons vrae saamgestel het, en daarom was Faros ook een van die borge van die program gewees. Die gids is verdeel in verskeie dele, daar is daarom nou nie net lyste in nie. Wat is hierdie verskillende dele en hoe sluit hulle by mekaar aan? Ja, drie dele. Die eerste, as jy dan nou oopslaan, sal jy dadelik lyste sien met kruisverwysings na wat ons nou deel B noem, wat dan eintlik die agtergrond en die, jy moet dan as jy wil die reëls gee, of die redes waarom woorde op sekere maniere gespel of gebruik word, 'n bietjie meer agtergrond gee oor die sagte plek wat ek oor Afrika kans of oortale het, die oorsprong van woorde, so B, die B-deel met kruisverwysings terug na A toe gee dan sulke agtergrond grondsla waar mense nou eintlik meer na die reëls kan kyk. Deel C is bygevoeg omdat daar dalk sekere dinge nog is wat onderwysers nuttig kan gebruik en dan ook dele oor stelwerk, die verskillende benaderings tot die genres waarin leerders stelwerk kan skryf. So C is eintlik so 'n bietjie allegaartjie. En die boek is pragtig versorg en regtig iets om op trots te wees. So baie dankie daarmee, baie geluk en baie sterkte